Goeiemôre, sê bietjie prys die Here. Baie dankie dat jy ingeskakel is. YouTube en Facebook, al die platforms. Baie dankie dat jy deel is van hierdie dag en hierdie geleentheid. Natuurlik 'n wonderlike diens waarna ons uitsien. Met al die uitdagings wat ons op hierdie stadium ervaar en beleef, asseblief moenie ophou bid vir ons regering en ons land en ons kerke en liggaam van Christus en natuurlik vir jou omliggende gebiede nie, nê? Dis 'n voorreg om julle te kan bedien vanmôre. Ons is familie. En waar ook al jy is vandag en waarvan af jy ook al kyk en jy's deel van hierdie gemeente, your family. En dit is vir ons 'n voorreg om daagliks vir julle in te tree, elke dag vir julle te bid. En so kom ons bid sommer nou. Vader, ons dankie vir die goedheid en die guns, die liefde en die trou. Dankie Here dat ons is ingeënt en Here dat ons is deel van die belofte. Dieselfde voordele wat Abraham ontvang het, het ons ontvang, want ons is ingeënt, Here. En ons dankie net vir al die voordele. Ons dankie vir die guns, ons dankie vir die lewe, ons dankie vir die woord, ons dankie vir die waarheid. Heilige Gees, kom vanmôre en ontmoet elke persoon op die plek waar hulle is vanmôre. U wat vooruit sien, ons weet en ons vertrou, Here, dat U sal voorsien aan elke liewe een se behoefte. En selfs die woord wat bedien word, Here, is uit U hart vir ons hier in Suid-Afrika. Wat ons nou nodig het om te hoor hier, is belangrik dat dit hier gebore is. En ons dankie en ons wil sommer vir Pieter klaar bless en seën, Here. Soos wat hy onder hierdie leiding beweeg vanmôre, dat hy woord sal gee wat vryding bring, wat net voorsiening bring en wat mense net gemaklik maak en net daai vrede gee, Here, dat U is met ons. Wie kan teen ons wees? So Vader, kom vanmôre en bedien ons, raak ons harte aan en skuif ons van een dimensie na die volgende. Here, ons hart is om in lyn te kom met U. Gees, siel en liggaam wil ons in lyn kom met geregtigheid. En ons wil die lewe ervaar en beleef. Ons wil dit sien. Ons wil sien dat beloftes en profeseë in vervulling kom. Is ons gebed vanmôre in Jesus naam, Here, U is 'n waarmaker van U woord. This is not the end. This is not how it's gonna end. Things will get better. Amen en amen. I come out of agreement with the lie that you have left me on my own. No, I am not alone. I come out of agreement with the worry and the fear I've come to know. No, they won't ever hold on me. Protector, you never, never, never let me go. You said I come into agreement with the truth that you are who you say you are, and I can trust your heart. I come into agreement with what heaven has declared over my life, 'cause I know that you fight for me. Protector,
darkness, no evil will tease or torment me. No weapon, no worry will prosper against me. No darkness, no evil will tease or torment me. All power, dominion to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge, my Jesus. All power to your name, to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge is Jesus. Protector. You said you wouldn't leave me, and you won't. You're right by my side. Protector, you hide me in the shadow of your wing. Your presence is my peace, my covering, my song in the night. Protector. No evil will tease or torment me. No weapon, no worry will prosper against me. No darkness, no evil will tease or torment me. All power, dominion to one name is given. My fortress, my freedom, my refuge, my Jesus. Is my peace, my covering, my song in the night. Protector, oh, that's who you are, my protector. Jesus, Jesus, you're my protector. Protector. Foundations have been shaken.
When I'm left standing in the dark, and all I feel is my heart breaking, you still reign and you're still God. And when it feels all hope has faded, the heavy questions hit so hard. And though my soul may feel forsaken, you still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. This one truth will be my story. You still reign and you're still God. I will declare that you are with me. The voices whisper that you're not. You'll never leave me nor forsake me. No, you won't. You still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. And this one truth will be my story. You still reign. Rondom een gezicht. Ik weet niet of je al ooit op een plek was waar jij als kind verloor raak, nee? En daar die
Misschien was het in een mol geweest. En je raak voor een oomblik, is jy angstig, en je raak angstig totdat jy iemand zijn bekende gezicht ziet. En ik denk hier is die meeste van ons is op die plek waar ons is so angstig. Ons is in een onbekende plek. Ons was nog misschien voor je niet geweest. Dis druk, dit voet. Totdat jy die gezicht van die Here sien. En vir daai oomblik, en vir daai, en vergeet jy van alles wat hier is, en die angst en die dinge wat jy ervaar. En ek bid dat jy Godse gezicht sal sien. Dat jy hom sal sien, en dat jy sal weet, ek is veilig. Misschien is dinge nie soos wat ek dit beplan het nie, of bepaal het nie. Omdat ek sy gezicht sien, weet ek is veilig. Iemand het vir oggend nodig om hierdie te hoor. God is not done yet.
God is not done yet. God het nog niet van jou vergeet nie. Hy het nog niet uit die geveg uitgetree nie. God is not done with you yet. En ek wil hier, jy moet het vanochtend verklaar. God het nog niet van mij vergeet nie. God is aan mijn kant. God gaan sy beloftes nakom. En ons dankie daarvoor, Here. Ons dankie daarvoor, Here. Ek dink so aan die kruisiging en op die Vrydag het allemaal gedink, maar hier is die einde van Jesus Christus, die dood het oorwin, en terwijl die vijand bezig was om feest te vier, het Jesus opgestaan, en ek wil vanochtend vir jou sê, een opstanding is moontlik, een opstanding is op pad, en een opstanding is jou toekomst. So hou vast aan God. Hou vast aan God. Ek ervaar so dringend uit in my gees. And we need to pray this morning. We need to pray. Ons moet bid vir dit wat God vanochtend wil kom doen. Ek ervaar. Iets van julle vanochtend hier wat sê, maar ek kan nie wag vir 'n gebed vir genesing nie. Ek kan nie wag vir 'n woord nie. Ek kan nie wag vir daai deurbraak nie. I need it now and I need it this morning. En ek wil volgend vir jou vra, as jy een gebed nodig het, as jy genesing nodig het, as jy een deurbraak nodig het in jou besigheid, in jou finansies, in jou huwelik, in jou verhoudings met jou kinders, maak nie saak waar dit is nie, as jy volgend een aanraking van die Here nodig het, gaan ek vra, steek jou hande uit na hom. Steek jou hande uit na hom. Ons wil graag saam met jou bid. Ons wil graag saam met jou bid. Stuur vir ons jou gebedsversoeke. Ek ervaar, is iemand wat kyk, en ons gaan oor so'n oomblik gaan ons saam bid. Ek ervaar is iemand wat kyk en ek ervaar jy werk baie met hout. Ek weet nie of jy kaste bou of jy tafels bou en so nie, maar ek ervaar dat jy op 'n plek is waar jy sê, but God, you promised me. Hierdie eet belowe, hierdie is die besigheid, eet belowe, jy sal voorsien. En kyk wat gebeur. En ek ervaar dat God vir jou sê, my son, because you have been faithful, because you have kept your promises, I will honor you and I will be faithful to you. God gaan een nieuwe ding kom te doen in jou bezigheid. Hou vast om. Hou vast om. Ek ervaar ook, hier is André wat kyk. En André, ek weet nie wat jou fun is nie, maar ek ervaar as het klomp onzekerheid. As het klomp onzekerheid by jou. En ek ervaar dat die Here sê, watch out, for I'm about to do a new thing. Ek ervaar dat God jou gaan optel, ek ervaar dat hy jou gaan vat na een plek toe waar jy nooit gedink het nie, ek ervaar dat hy vir jou deure gaan oopmaak, wat jy nooit gedink het vir jou oopgemaak sal kan word, en jy gaan wonder, maar hoe op die aarde het ek gekom op die plek van invloed, but it's all because of Jesus. Maar hou vast aan hom, ek ervaar dat so dofheid, so dofferigheid, asof het een doffe speel is, but the time is coming. Ek wil graag saam met julle bid, ek wil graag saam met jou bid wat volgend genesing nodig het, ek wil graag saam met jou bid en ons wil intree, ons wil instaan saam met julle, so dankie weens vir allemaal wat volgend kyk, dankie dat julle saam met ons intree, so as jy kan intercede, as jy in tale kan bid, of selfs Afrikaans of Engels, bid saam met ons in hierdie oomblik, kom ons bid saam vir elkeen wat volgend ly aan COVID, ons bid saam vir elkeen wat een of ander vorm van griep, een of ander vorm van infeksie, of siekte, of selfs een of ander rare disease het, ek ervaar dat volgend die oogend is waar God ons gaan kom verlos van die rare diseases. En ek weet als van ons wat kyk volgende en sê, but this will never be done. But God is a God of his promises. Hy is een waarmaker van sy woord. So kom ons bid saam. Ek gaan vir aan daar waar jy is, steek jou hande uit na hom as jy volgende genesing nodig het. Steek jou hande uit na hom as jy volgende aanraking nodig het. Steek jou hande uit, selfs as jy net energie nodig het. En ek weet, het lyk vreemd tussen een klomp mense, maar doen het volgende saam met ons, groe volgende saam met ons, tree volgende saam met ons in. So let's just pray. Father, thank you for this morning. Vader, dank jy dat jy vanoggend hier is. Vader, jy woord sê daar wat twee of meer in jy naam vergader is jy teenwoordig en is jy aan die werk, Vader. En ons weet dat jy vanoggend hier is, Vader. Jy is vanoggend in hierdie vertrek. Jy is vanoggend in elke vertrek, in elke kar, in elke huis, in elke kombuis, in elke kantoor. Vader, maak jy saak van waar ons mense vanoggend kyk nie. Jy is teenwoordig. En ek vra Heilige Gees, kom stort jy self uit oor die huis. Kom stort jy self uit oor die vertrek. Kom stort jy self uit oor die persoon. In die naam van Jesus Christus van Nazareth, verklaar ons vanoggend genesing oor elkeen wat genesing nodig het. Vader, kom genees elke pyn, elke siekte, elke kwaal, Vader. Elkeen wat vanoggend sê, but I need healing this morning, I cannot wait. Kom bring genesing in die naam van Jesus Christus, Heilige Gees. Kom raak hulle aan van kop tot toon. Come and take away what's not from you and replace it. Father, replace it with your goodness, with your glory, with your spirit, with your being.
Thank you, Jesus. Dank je voor genezing. Vanochtend, Vader, ons kom bid ook voor elke bezigheid. Vader, ons kom bid voor elke werknemer. Vader, voor elke entrepreneur. Vader, voor elke wat vanochtend een aanraking van die nodigheid in termen van financiën. Vader, en ons vraag in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Vader, kom sluit die bronnen van die hemel voor ons oop. Vader, kom sluit die wijsheid en die openbaringen op wat nodig is, Vader, om deur hierdie tyd te gaan, Here, maar nie net te oorleef nie, Vader, maar om vooruit te gaan. And we thank you for that, Jesus, Vader. Ons kom bid ook vir elke huwelik, vir elke verhouding, Vader, vir elke ouer-kind verhouding wat op hierdie stadium deur 'n tyd van stremming gaan. Heilige Gees, kom gryp in. Father, come and restore the love. Come and restore the love. And thank you for that, Jesus, Father. Ons kom dra elkeen vanoggend aan U op. En ons vertrou vir wonderwerke. You are a God of miracles. You are who you say you are and you do what you say you will do. En Vader, vanoggend vertrou ons. Ons vertrou U woord. En ons glo U woord. Father, we know all of this has been achieved on the cross. Dank Jesus. Dank Jesus. Net nog so oomblik. Bly net in daai teenwoordigheid. Net nog so oomblik. Begin al reeds verklaar. Begin al reeds vir hom dankie sê. Begin al reeds vir hom dankie sê. En ek wil vir jou vra, as jy besig is om iets te ervaar in jou liggaam, in jou siel, in jou gees, of selfs in jou huis, gaan ek vra, stuur net vir ons wat jy ervaar op hierdie stadium, al is dit net 'n amen, stuur net vir ons wat jy ervaar. En kom ons vertrou net dat God besig is om te werk. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dankie, Heilige Gees. Dankie, Heilige Gees. Ons gaan ook so oomblik saam worship. En kan ek vra, kan ons dat chorus weer doen? En kom ons worship nog so oomblik saam. Let's just spend some more time in His presence. Kom ons spandeer nog so 'n bietjie tyd in die teenwoordigheid. I wanna take your word and shine it all around. First help me just to live it, Lord. And when I'm doing well, help me to never see the crown. For my reward is bringing glory to You. And I want to take Your word and shine it all around. First help me just ervaar sommer so. Ek is vanoggend iemand en ek ervaar as 'n vrou wat kyk en jy het 'n pankreas probleem en ek ervaar in hierdie oomblik is God besig om daai pankreas gesond te maak. Ek weet nie waar sit die pankreas nie, maar ek weet dit gebeur. So ek gaan vra, sit jou hand op daai plek and just trust Him for this moment. Just trust Him for this moment. Jy gaan agterkom en begin hy warm word. Jy gaan agterkom en begin daar iets gebeur. Daai ding is besig om gesond te word in hierdie oomblik. Dankie daarvoor Jesus. Ek ervaar iets iemand, dis asof jou voete was nog altyd skeef. En ek is nie seker hoe dit skeef is nie, maar ek ervaar God is besig om dit reguit te trek. God is besig om dit reguit te trek. Hy is besig om die sole wat op die kant van jou voet geloop het weer in perfekte alignment in te bring. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Ek ervaar is iemand met 'n gewas op die brein wat kyk op hierdie stadium. And God is going to heal you today, my friend. God gaan jou vandag genees. Ek ervaar daai gewas al hoe kleiner word, it's starting to shrink en jy gaan binnekort agterkom daar is 'n verskil. Daar is 'n verskil tussen vandag en môre. Daar's 'n verskil tussen vandag en die dag na môre. En ek wil van jou vra, gaan bevestig dit by die dokters. God is busy doing a miracle in your life. God is busy doing a miracle in your life. Spirit, thank you, Holy Spirit. Dank Jesus, dank Jesus. Ek ervaar is iemand met artritis. Artritis wat vandag kyk en jou hande is seer. Jou hande is seer en mense het al voorheen vir jou gebid en gesê, you are being healed, maar vandag wil ek dit vir jou verklaar. God sê, vandag is die dag. Today is your day.
Vandaag is die dag wat je genezing gaan ervaren. Hou vast daar. Je gaat achterkom, je handen is bezig om recht te trekken en je pijn is bezig om te verdwijnen. God is healing you in this moment. In this moment. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, Father. Thank you, Father. Is iemand wat ze kent? Is iemand wat ze kent? Een spraakprobleem het. Je was al bij dokters, je was al bij spraaktherapeut. Nobody knows what's going on. En God wil vanochtend jou kind genees. Jy gaan vraag, sit jou hand op jou kindse lichaam. Jy hoef nie hulle mond toe te maak. Jy moet nie hulle suurstof keer nie. En kom ons verklaan het oor die kind. Dankie Jesus. Dankie vanochtend vir geneesing. Ons sê in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Spreek ons geneesing uit en ons sê lichaam word gezond. Lichaam word gezond, wat ook al het is. Here, wat hier die liedje veroorzaak, wat veroorzaak dat die kind nie kan praat, nie, wat veroorzaak dat hy sukkel om te praat of sy sukkel om te praat. Vader, kom bring het in lijn in met die geskepte, perfecte wese. Vader, bring that body back into alignment en ons beveel jou lichaam in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Word gezond, word gezond, word gezond. Thank you for that, Jesus. Dank je daarvoor, Jesus. Dank je daarvoor, Jesus. Ik ga achterkomen. Je kunt beginnen. Al begint skielik klanken komen wat je nooit kon maken. Nie. Just keep on praying. Just keep on praying into that. Thank you, Holy Spirit. Is iemand met de. Wat jou rug wervels was nog nooit in lijn geweest. En je hebt verschrikkelijke pijn als gevolg daarvan. Zet je hand op je rug en kom ons bid net zo. Vader, dank je dat je die rugwervels nou gaan recht trekken. In die naam van Jesus Christus. Kom trek het recht, Jesus. Kom bring it into alignment. Vader, laat hy sommer klik van die onderkant tot die boekant. Heilige Geest, kom raak die lichaam nou aan. Kom volg hom of haar van kop tot toon. Dank je Jesus dat je het in lijn brengt. Dank je, Jesus, dat je het in lijn brengt. Thank you, Jesus. Trek om recht. Dank je, Jesus. Dank je, Jesus. Dank je, Jesus. Wow, Lord. Thank you, Jesus. Just more, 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 more. Heer, en ik meer, en meer, en meer, en meer. Oh, give us a fresh outpouring. Give us a fresh outpouring. Give us a fresh fire this morning. Dank je, Heilige Geest. Ik ervaar is iemand wat je de knie vervangen gehad onlangs. Ik zie niet je zit en is je rechterknie, is je rechterknie. En hij werkt nog niet lekker, die maak ervaar dat die Heilige Geest bezig is om die knie te lubricate. En jy gaan achterkomen, ek wil hier daar waar jy is, begin opstaan in geloof, begin opstaan in geloof. Daar waar jy is, as jy kniegpijn het, as jy enige pijn het in jou lichaam, begin opstaan, begin om beweeg in die oomblik. Kom ons neem met tree in geloof, because God is working here this morning. God is bezig om iets te doen vanoggend. Begin daar knie beweeg, begin daar enkels beweeg, begin daar handen beweeg. As jy nooit jou hand in een face kon maak, jy maak hom in een face, maak hom op en toe, maak hom op en toe, en dank je daarvoor, Here. Let's just take a few steps of faith this morning. As jy sukkel met iets in jou lewe, as daar iets is wat vashak in jou lichaam, as daar iets is wat fout is in jou lichaam, doen iets wat jy nog nooit kon gedoen het nie. Begin op en afspring. Begin hardloop in die vertrek. Come on, let's get excited about Jesus. Let's get excited about God. Dank je, Jesus. Dank je voor ochend. Wow, Lord. Thank you, Jesus. Wow, there's a presence here this morning. Je vraag, as jy iets ervaar, stuur die getuienis. Kom ons encourage mekaar volgend. God is working, God is working, God is working. Thank you, Jesus. Ek ervaar, is Susan wat kyk. Susan, ek ervaar, God wil hier, jy moet weet. You have been a good mother. Jy is een goeie ma. Om een of ander rede gloei dit nie, om een of ander rede is jy op een plek waar jy emotioneel zwaar trek, maar God wil vir jou sê, well done, good and faithful servant. God eer jou volgend, en hy is so lief vir jou, hy is so lief vir jou. Wow, thank you Jesus. Kom ons sê dit vir God, dankie.
sê vir God dankie. Vader, dankie. Dankie vir elke wonderwerk vanoggend. Dankie vir elke aanraking vanoggend. Vader, dankie vir elke genesing, Vader, elke deurbraak, Vader, finansies wat deurkom, Vader, kinders wat gesond word, liggame, Vader, wat weer kan doen, wat het lanklaas kon gedoen het, Vader, huwelike wat herstel word, Vader, en Vader, ons wil bid ook in die naam van Jesus Christus van Nazareth vir elkeen, Vader, wat lanklaas in die huis was, Vader, vir elkeen wat lanklaas by die voete was, en Vader, selfs vir die wat u nie ken, en Vader, in die oomblik om te sê en te verklaar, but from this moment on, Jesus, I choose you. Vader, vanoggend, kom verklaar ons net, ons is u kinders. Dankie dat u ons gekies het voor ons geboorte. Dankie dat u ons vergewe het van al ons sondes. Vader, dankie dat u opgestaan het uit die dood en ons glo dit vanoggend. Vader, en ons glo, as gevolg daarvan kan ons u kinders wees en kan ons die ewige lewe saam met u hê. Thank you for being our Father and thank you that we can be your children. Vader, dankie vir oggend vir incredible tyd in worship. Vader, dankie dat the yoke of the enemy can be broken. En ons gee vir u al die eer. Dankie vir oggend vir u woord. Dankie vir oggend vir u teenwoordigheid. En seën elkeen wat vanoggend saamkyk. En ons gee vir u al die eer. En almal sê saam. What an amazing time. Okay. Come on, amen. Jesus. So dankie vir elkeen wat vanoggend ingeskakel is. Ek wil jy sommer daar in die sitkamer, kan ons sommer net vir die band hande klap gee. Dankie vir incredible tyd in worship. En ek moet vir sê, ek is vanoggend so opgewonde oor God, ek is vanoggend so opgewonde oor dit waarmee hy besig is. En ek weet ons gaan deur 'n moeilike tyd en daarom wil ek vanoggend juist praat oor hierdie tema. Ek wil praat oor hierdie tema om te gaan vanaf verwond na verwondering. Om te gaan vanaf verwond na verwondering. So ek wil praat juist oor ons positionering. Ek wil juist vanoggend raak aan hierdie feit dat ons kan gaan vanaf 'n posisie van verwonding na 'n posisie van verwondering. Met ander woorde, this morning is all about positioning yourself for victory and destiny. En ek wil vanoggend juist raak aan 'n openbaring oor pyn, maar saam met dit aan 'n geestelike openbaring oor die fisiese geveg waarin ons op hierdie oomblik is. En ek dink so baie keer kyk ons na ons wonde en ons dink eintlik, but what on earth is happening? Ons kyk na ons wonde en ons dink so baie keer, maar Here, my wonde is te groot om te oorleef. Dis te diep om van ontslae te raak. Vader, dis te lank aan die gang, die seer is te veel. En Here, ek gaan hier nie oorleef nie. Ons kyk na ons wonde en ons dink ons wonde is ons einde. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, jou wonde is nie jou einde nie. Nou ons dink so baie keer en vra ons vir God, but Father, where are you Jesus? Father, you promised, you belowe, u sal voorsien, u het belowe ek gaan genees word, u het belowe dat hierdie dinge gaan uitwerk, Father, you promised. En kyk na my pyn. Sien, die grootste probleem van pyn is nie dat dit in die eerste plek ons vreugde steel, ons vrede steel, of selfs ons geloof begin steel nie, dit is hierdie ding, ons begin ons verwondering van God verloor. We start to lose our wonder of God. En ek gaan kyk so 'n bietjie in die week na die hele konsep van verwondering, en die woord verwondering, en die teenoorgestelde van verwondering is hierdie, dis familiariteit en passiviteit, familiarity and passivity, so familiariteit en passiviteit, en ek dink so baie keer besef ons nie, ons is eintlik gemaklik met die kennis wat ons van God het nie. Ons besef nie, ons raak gemaklik, ons raak eintlik familiaar met die teleurstellings wat ons van God het, en dan soek ons nie eintlik meer na 'n God wat meer kan doen nie. Ons het nie meer daai hongerte, ons het nie meer daai dors vir 'n God wat in staat is tot meer as wat ons menslik ooit kon doen nie. En ons raak ons familiaar met ons teleurstellings, en eintlik word ons teleurstellings vir ons hierdie plek van gemak, en dit veroorsaak dat ons passief begin raak in ons geloof. Where are you, Jesus? En ewe skielik soek jy nie meer vir Jesus nie. En ek wil vanoggend vir jou aanmoedig. Sien, wanneer ons op daai plek kom, begin ons eintlik ons konsep van verwondering verloor, en ons raak al hoe meer verwond. Our wounds get deeper and deeper, en dit raak al hoe meer seer. Sien, the moment we lose our sense of wonder, die oomblik wanneer ons konsep van verwondering, ons sin van verwondering van God verloor, the moment we lose our sense of wonder,
the awesome, majestic, supernatural, powerful, fire-falling God, then we start to lose our faith. And when we lose our faith, we start to lose the battle. Ek wil volgende week sê, hier is een geveg aan die gang. En ek wil jou aanmoedig om jou verwondering te herontdek, vir jou aanmoedig om terug te gaan naar God. Jy sien, al die goed begin by pijn, want pijn veroorzaak in ons teleurstelling, pijn veroorzaak ons in ons die familiariteit met teleurstelling, die kennis wat ons van God het, en ons soek nie meer vir meer nie. En ek raak so kwaad, wanneer die vijand pijn bring, ek raak so kwaad in die geveg, because I know what God can do, en ek weet wat toe God in staat is, ek weet dat hy een wonderwerk beplan, ek weet dat hy vir jou hoop beplan, ek weet dat hy vir jou toekomst beplan, maar dan kom die pijn, en het slaan jou neer. Maar ek wil hier, moet vanochtend hierdie weet van pijn, in die eerste plek, pijn is nie die probleem nie. Pijn is nie die probleem nie. Pijn is nie die symptoom van die probleem. En so met het, die vlak van jou pijn, bepaal nie, of is nie direct gelink aan die grootte van die probleem nie. Met andere woorden, as jy bijvoorbeeld een klein snijkje op jou vinger het, dan maak het verschrikkelijk zeer. Maar die probleem achter die snijkje, die klein snijkje wat het is, is nie eindig so groot nie, alhoewel die pijn so groot is, so dat is nie een directe relation tussen die hoeveelheid pijn wat jy veroorzaak en die grootte van jou probleem nie. Maar, saam met dit, het is nodig dan om die wortel van hierdie probleme, die wortel van ons pijn te ontdek, zodat ons die wortel saam met God kan uittrek. En ek wil volgende vir jou sê, vanoggend gaan jy die wortel uittrek, vanoggend gaan jy opstaan, want hier is die ding, so often the pain we experience is the fruit of the root, but it's not the root itself. Sien jy, dit maak jy die pijn minder nie, maar dit beteken, daar is een wortel wat jy saam met God kan uittrek. Dit beteken, daar is een wortel wat jy saam met God kan uittrek. Sien, selfs al bly die letsels van die wonde daar, selfs al bly die wonde in jou, nou, jy kan die wortel van jou wonde aanspreek, en jou letsels kan een getuienis word van Jesus Christus, in teendeel, jou wonde kan een wapen word van die Heilige Gees. Hoor mooi, jou wonde kan een wapen word van die Heilige Gees. Sien, so baie mense sit in hierdie seisoen met die sense of loss. Ons voel verloren, ons voel verliese, en ons het al die klein verliese, ons het al die groot verliese, en ons het nie eens tyd om daar oor te rou nie. Nou, van ons het soveel verjaarsdag gemis, van ons het soveel oomblikke gemis, van ons het mense gemis, wat ons nie eens kon groet nie. En ons het die tyd om daar oor te rou nie. Die verliese is groot. And you need time to mourn. Jy moet die verliese rou, jy moet op een plek om waar jy tyd spandeer by die voete van die Here om daar deur te werk, maar my punt is hierdie, ons sit in die middel van een van die grootste oorlog, een van die grootste en moeilike uitdagings in die menslike geskiedenis, en ons is verwond. We have been wounded in the fight, en die bloed loop. Maar man, God is not finished yet. God is nog nie klaar nie. Hoor mooi vandag, jou wonde is nie jou einde nie. Jou wonde is nie jou einde nie. Jou letsels is nie een teken van jou laaste nie. God is nog nie klaar met jou nie. God is not done yet. En ek wil hê, daarvoor jy is by die huis, verklaar het net vandag. God is not done yet. Come on, amen. Ek sien in die week een man wat so 'n bietjie swaar trek. En hy sê vir my hierdie, hy sê, Peter, hy sê, alles in my wese wil net skree. Alles in my wese wil skree. But Jesus, I don't believe in you anymore. Hy sê, maar dan is daar iets in my gees wat geroer word. Hy sê, my spirit gets stirred. En is asof God vir my kom sê in my hart. Maar moet nie bekommerd wees nie. Because devil, it's payback time. Hy sê, moet nie bekommerd wees nie. Want die duivelse tyd het gekom. Die duivelse tyd het gekom om self uitgeroei te word. En sy tyd het gekom. Godse tyd het gekom om te begin heers. Hy sê, the devil's time is up. Hy sê, my gees word geroer. My gees word geroer. En luister vir oggend kerk. Ek weet, daar is so baie vreugde wat gesteel is. Ek weet, daar is so baie vrede. So baie tyd, so baie geloof. But it's time to get up. Kerk, dis tyd om op te staan. Dis tyd om op te staan. Church, it's time to rise up. Ons wonder die hele tyd, but where is the spirit of Jesus? Where is the power of God? Where is the army of God? And it's time to get up. It's time to rise up. And it's time to take the fight to the enemy. Come on, amen. Amen. Where is the victory? It's time, church. Ons kan nie meer net terugstaan en wag nie. Die duivelse tyd is op en Godse tyd het gekom. Sien, God is nog steeds hier. Hy is wie hy sê hy is en hy gaan doen wat hy sê hy gaan doen. Come on, wow. O, is iets in my gees wat roer vanoggend. Amen. Ons lees in Jesaja, in Jesaja 9 vers 6, sê dit hierdie, en hy praat van God en hy sê, for us a child is born,
For us a child is born, to us a son is given. And it says, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. En hoor daai mooi woorde, Wonderful Counselor. In Afrikaans, wonderbare raadsman. En daai woord wonderbare in die Hebreeus is die woord pele. Dit is 'n mooi Afrika woord, pele. En pele beteken hierdie, dit beteken a God of astonishing wonders. God of astonishing wonders, die God van bonatuurlijke wonderwerke. En daarom wil ek vandag vir jou hierdie sê, ek weet nie waar jy is nie, ek weet nie hoe dit met jou gaan nie, maar jy moet hierdie weet, God is not done yet, hy is nog steeds God, hy is nog steeds die verlosser, hy is nog steeds die bevrijder, hy is nog steeds die wonderwerker. He still is the God of astonishing wonders. Hy is wie hy sê, hy is en hy gaan doen wat hy sê, hy gaan doen, and God is about to turn the tables on the enemy. En het is tyd om hierdie te begin glo. Ek weet, ons kyk na ons omstandighede en ons glo ons omstandighede, ons glo ons situasie, ons glo die goed wat rondom ons gebeur en ons val so vinnig vir die leen. But God is about to turn the tables on the enemy. In die feit, hoe dit gedraai gaan word en hoe groot die draai gaan wees, hoe groot die herlewing gaan wees wat kom gaan afhang van ons wat opstaan saam met hom. So it's time to get up, church. It's time to get up. Ons lees in Openbaring 12. Lees ons van hierdie vier rooi draak. Ek weet nie of jy al Openbaring gelees het nie, maar man, partij keer lees ons hierdie goed en jy dink, dis die ding van nachtmerries. Nee, ek kyk nie as ek een flieks nie, nou moet ek het gaan lees in die Bijbel. Hy praat van hierdie vier rooi draak en sê, Openbaring 12 vers 3 tot 4, het sê hierdie draak het 7 koppe, hy 10 horings, het 7 kroon op sy kop, en dan sê Johannes hierdie ding. Hy sê, maar hierdie draak is die slang van ouds. Hy sê, dit is die duivel, this is the accuser. En dan sê hy, en hierdie accuser het hierdie vier rooi kleer, het hierdie 7 koppe, het hierdie 7 kroon op sy koppe, en dan het hy hierdie 10 horings. En hier is vir my die interessante van hierdie voorkoms en die misleidende aard van die draak. Ek denk so bankie lees ons hierdie en dan denk ons, yes, maar die draak gaan my verslind. But I want to tell you today, the enemy has lost the fight. En hoor hierdie, so hy kom met hierdie rooi kleer. Wat is die doel van die rooi kleer? Hy naap die kleer van die bloed van die lam. Hy wil homself kom voorstel as die eindelike verlosser. En dan saam met dit, het hy die 7 koppe met 7 krone. En sien die getal 7 is gewoonlik die getal van God, is die volmaakte, die volkome getal. So eindelijk wil hy daarmee homself kom voorstel, asof hy die ware God is, asof hy die een is wat volle beheer is, asof hy die een is wat al die mag oor die wereld het. En dan saam met dit het hy die 10 horings, en die getal 10 saam met die horings is een getal van autoriteit. So hy wil eindelijk daarmee sê, maar hy is die werklike autoriteit in die wereld. En so baie mense glo die goed, so baie mense sal sê, maar ek kan achterkom, die duivel het beheer. I realize the enemy has taken my life apart. Ek wil vir jou sê, hy het nie soveel beheer nie. Dis een skynbare autoriteit. Dis een skynbare mag, want hy wil een skynbare verlosser wees. He is the deceiver of all deceivers. He is the prince of lies, not the prince of peace. So hy staan hier. En hy deceive ons, hy mislei ons so vinnig, en ons kry mense wat sê, maar weet jy wat? Die vijand, die duivel het beheer oor die wereld. Ons kry mense wat sê, ja, musiek is in sy sak. Het jy al daar enig gehoor? Ek onthou nie, in die vroeg 2000s was daar al die ouwens wat die plate achterom gespeel het. En dan hoor, klom goed daarop. En dan sal ons sê, maar alle musiek kom van die duivel af. En ons het al die mag aan hom toegeken. Maar hier is die ding wat jy vanoggend moet weet. Sien, ons hoor al die uitspraak, ons hoor al die goeders, maar die draak is nie God nie. Die draak wil homself kom voorstel asof hy 'n God is. Hy wil homself kom voorstel asof hy 'n verlosser is, asof hy alle autoriteit het, want hy dra hier die vervalste merke van God, hy dra die vervalste kroon, hy dra 'n vervalste autoriteit, 'n skynbare autoriteit. Maar, hoekom doen hy dit? Want hy kan die skep nie. Want hy het nie alle mag nie, hy het nie alle autoriteit nie, hy het nie eens oorspronklike idees nie. So hy kom ons mislei, probeer ons mislei, dier homself te kom voorstel asof hy God is. En ek dink partykeer is dit so moeilik om te onderskei tussen die leuen en die waarheid, te onderskei tussen die ware God en die skynbare God. En vooral wanneer ons nie die waarheid van God ken nie. Ons sien so baie kerke, so baie gelowiges wat begin val vir die valshede van die vijand, vir die leens van die vijand, en op 'n stadium gee hulle eintlik 'n geloof op, want sien, hulle konsep van wie God is gebaseer op die verkeerde een wat homself voorstel as God.
Ons val vir die leens van die vijand, want ons glo die verkeerde een wat homself voorstel as God. En sien die leens resoneer so met ons sondige vlees. Man, dit is so lekker om die leens te glo. Dit is so makkelijk om die leens te glo, want hier is die rede. Hoekom glo ons die leens? Dit is so eenvoudig om iets te glo wanneer dit jou realiteit bevestig. Dit is so makkelijk om een leen te glo wanneer jou omstandighede lyk soos die leen wat jy vertel word. Dit is so makkelijk om een leen te glo wanneer die bewijse van die leen reg rondom jou is. Want daarom is het nodig om die waarheid van God te ken. Daarom is het nodig om een ander waarheid, een ander realiteit in te bring. Sien, hier is die ding. Ons kyk baie keer na Godse woord, ons kyk baie keer na Godse realiteit en ons besef nie dat daai ons eintlike werklikheid is nie. Dat Godse realiteit veronderstel is om ons werklikheid te wees nie. Sien, Godse realiteit lyk nie soos ons omstandighede nie. Dit bevestig nie ons situasie nie. Dit is nie bewyse van die goed wat aangaan in ons leven nie. Want sien, Godse realiteit lyk anders as ons realiteit. Godse realiteit lyk soos sy realm. Dit lyk soos die hemelse realm. Dit lyk soos wanneer die hemel op aarde kan manifesteer. En ergens met ons begin sien soos wat hy sien, dink soos wat hy dink en seker maak dat daai wat hy bring ook hier sal gebeur en hier sal manifesteer. Sien, ons glo die leens van die draak, hoekom? Ons glo die leens van die vijand, hoekom? Ons glo dat hy die God is en die magtige wese is, hoekom? Want ons sien nog nie die realiteit van God nie. Ons sien nog nie soos wat hy sien nie. Johannes 8 vers 32 sê hierdie, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vry maak. Hoeveel keer het jy al die vers gehoor? Hoeveel keer het jy al gehoor, maar die waarheid sal jou vry maak? Maar die woord waarheid in die Grieks is eintlik die woord realiteit. Dit is eintlik die woord realiteit. So eintlik sê die vers, maar jy sal God se realiteit ken en sy realiteit sal jou vry maak. Sien, met ander woorde, as ek begin sien soos wat hy sien, as ek sy perspektief begin kry op my lewe, dan sal ek vry word van die bondage, van die slavernij, van die leens. But I need to see from God's perspective. En hier is die ding, once you see from God's perspective, you will be free. You will be free. Die oomblik as jy besef, maar dit kan like op die aarde soos in die hemel, dit kan like in jou huis soos in die troonkamer, dit kan like in jou gesin soos wat het lyk tussen die drie eenheid, dit kan like soos hemel op aarde. Die oomblik as jy daar begin besef, maak dat jy vry van die leens van jou omstandighede, die leens van die vijand en die leens van jou situasie. But it's time to believe the perspective of God. Sy realiteit gaan jou vry maak, want God sien anders. Ons kyk na goed en ons dink, maar dis hoe dit is. Maar God sien nie soos wat ons sien nie. Hy kyk nie na goed en sien dit soos wat het is nie. God kyk na situasie, hy kyk na jou lewe, hy kyk na jou werk en hy sien dit soos wat het kan wees, wanneer hemel op aarde manifesteer. So ek wil vandag vir jou sê, verander jou perspektief. En hoor mooi, die duivel is 'n verraaier. Die duivel is 'n verraaier. Hou op om die leen te glo. Hy is nie 'n verlosser nie. Hy is nie die volkome autoriteit. Inteendeel, hy is nie eers 'n God nie. Hy is 'n klein engeltjie wat uitgeskop is uit die hemel uit. En daarom sê dit, sê Openbaring 12 vers 17, en ek lees vir ons van die incredible gedeeltes. En baie keer lees ons hierdie goed en ons dink maar, man, the enemy is on my trail. Hy gaan my verslind, want lees hierdie goed. Openbaring 12 vers 17, het sê, and he went to make war with those who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. Met ander woorde, die draak het gekom om oorlog te maak teen die regverdiges. He wages war against the righteous and against those who have the testimony of Jesus Christ. Die vraag is, hoekom doen hy hierdie dinge? Hoekom wage hy war? Hoekom is hy in die constante oorlog? Hoekom kom hy op teen die regverdiges en hammer hy oor en oor en oor en oor op dieselfde ding? Het jy al agtergekom? Hy het nooit 'n nuwe plan nie. Dis altyd op dieselfde goed. Dis altyd op dieselfde plek. Dis asof hy aanhoudend op dieselfde plek hier hamer. Want sien, op 'n stadium breek jou mure. Breek jou mure van geloof en jy laat die leen in. Die vraag is, hoekom doen hy dit? Openbaring 12 vers 12 sê hierdie, Satan is filled with fury. Why? Because he knows his time is short. Satan is filled with fury because he knows his time is short. Sien, hy het die beperkte tyd waarop hy invloed op ons kan uitoefen. En eindelijk sy enigste invloed op aarde is in die keuses en die vrye wil van mense wat vir hom kies. Moet sien, hy was al klaar die hemel uitgegooi, hy het al klaar die geveg vir die hemel verloor en nou probeer hy die geveg op aarde wen, alhoewel hy al klaar aan die kruis verloor het. Sien, hier is die ding. Hy het klaar die geveg verloor en hy besef dit nie. En daarom probeer hy, want hy besef, maar hy het 'n beperkte tyd voordat jy enig hemel toe gaan, en hy het geen autoriteit in die hemel nie. So he's trying to get you while you're on earth, even though he doesn't realize this. En hoor hierdie vir oggend,
hoor hierdie vanoggend, en ek wil hê jy moet dit verklaar oor jouself. On the cross, the enemy has been defeated. On the cross, the enemy has been defeated, and not even death could hold Jesus down. And due to his victory on the cross, we also now wear the victor's crown. Jy dra die kroon van oorwinning. En hoor hierdie mooi vers, Romeine 16 vers 20, dit sê, the God of peace will soon crush Satan underneath your feet. Underneath your feet. Sien, Jesus het al reeds die duivel uitgehaal in die kruis. He's already crushed him underneath his feet. But now Jesus has given you, he's given you the manifest power of the cross, the power of the Holy Spirit and a testimony of Jesus Christ to crush the enemy underneath your feet. Underneath your feet. Sien, jy het nie nodig om weg te hardloop van die vijand nie, want die vijand hardloop weg van jou. Come on, amen. Hoekom? Because you have Jesus. Because you have Jesus. En jy het die krag van die kruis. En iemand moet het hoor vandag, you don't need to run from the enemy. The enemy will run from you when you have Jesus. Hoe gebeur het? Hoe gebeur het? Ons lees in Openbaring oor die draak. En dan sal hy die oorlog en ons sien hoe hy menigte gelowiges kom aanvat, en ons kry swaar, en baie mense sal sê, maar jy weet, eindelijk profeteer het vir ons, maar die laaste dag gaan donker wees. The last days will be the darkest days on earth. Want ons lees daar in verse van, maar dit wat reg is, gaan verkeerd wees, en dit wat verkeerd is, gaan reg wees, en ons sien al die goed, en ons denk, maar die eindtye is hier, en ja, die eindtye is hier, maar het lyk anders as wat jy denk. It doesn't end with defeat, it ends with victory. Het eindig met oorwinning. En hoe gebeur het? Openbaring 12 vers 11 geef ons die eenvoudige methode van wanneer die vijand aan jou deur kom klop. Man, en ons het al baie oor hierdie goed gepraat, maar ons het al die ninja tricks om die vijand te oorwin. Maar ek was al in bevrydings waar ouds met die vuis geslaan is. Wat so nonsens is dit? Om vry te kom vir die vijand, het jy nie jou nodig nie. See, it's not about you. Freedom doesn't come from you, dit kom nie van jou werk nie, dit kom nie van jou performance nie, dit kom nie van hoe goed jy is, of selfs van jou passie nie. It's all about Jesus. Daarom sê hier die Openbaring 12 vers 11, hy sê, and they overcame the enemy, hoor mooi, by the blood of the lamb and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the end, by the blood of the lamb and by the word of their testimony. So hulle begin met die bloed van die lam, dit is die eerste manier hoe jy die vijand kan oorkom. En wanneer toe Jesus in die kruis gesterf het, het sy bloed gevloei en dit was 'n seël gewees van 'n nuwe verbond. Dit was 'n seël gewees, uiteindelik 'n nuwe kontrak geteken in ons naam met sy bloed. Sien, onder die ou kontrak het die vijand eintlik die legal right gehad om aan te val, maar onder die nuwe kontrak is daar 'n nuwe legal right, en die enigste legal right wat die spiritual realm nog het, is die legal right to declare that you are a child of God. The enemy cannot attack. Ja, hy val aan met goed van buiten af, maar hy het nie meer legal right op jou nie. Daar is 'n nuwe kontrak geteken. Sien, jy moet hier vandag weet, die geveg gaan nie oor jou nie. It's not about you, it's not through you. The battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. It's not about what you can do, it's about what Jesus has already done. Ek weet nie of jy al besef het nie, maar deur jou optrede kan jy jouself omtrent net uit die tronk uithou. Maar dit vat die bloed van Jesus om jou uit die hel uit te hou. Come on, jy kan jouself net uit die tronk uit hou, maar het vat die bloed van Jesus om jou uit die hel uit te hou. And it starts with the blood of Jesus. En dan sê dit saam met dit, and by the word of their testimony. Wat is hulle testimony? Een getuienis is een bewys van een ervaring. A testimony is evidence of an experience of salvation. So elke liewe getuienis wat ons het, gaan oor Jesus. Die woord sê eintlik vir ons, if your testimony includes yourself, it is a false testimony. Hoekom? Want die getuienis moet gaan oor die naam van Jesus Christus. In die antieke tye, as hulle die naam Jesus genoem het, het hulle geglo dat Jesus in die vertrek kom staan het en self die geveg het. So die oomblik as jy getuienis vertel oor Jesus, dan wil ek jy moet hier in gedagte hou, jy moet begin sien, jy moet in die gees begin kry, hierdie openbaring van Jesus wat in die vertrek kom intree, wat tussen julle kom staan en self die geveg kom veg. Sien die oomblik as jy jou testimony vertel en het gaan oor Jesus, dan is daar iets van die oorwinning van die kruis wat manifesteer in die vertrek en allemaal weet, but this is the one and only God, this is the true God, this is the savior of the world. It all starts with a testimony. En saam met het sê dit, by the word of their testimony. Wat gaan naar die woord van God? Die woord van God. Efesiërs 6, een van die grootste dele van die wapenrusting is die swaard van die gees, wat die woord van God is. Ek dink so baie keer, dink ons, maar die woord is nie die waarheid nie.
Man, hoeveel keer het jy al ouwens weer sê, maar ek kan nie die woord vertrou nie. How many contradictions are there in the word? En ons hoor al hierdie goed wat gebeur, maar die woord is die waarheid van God. Die woord is die swaard van die gees. En wanneer jy die woord ken, kan jy staan op die waarheid van die woord. En die woord sê selfs vir ons, Psalm 119, ons kan God herinner aan sy woord. How amazing is it to know that we've got a father that we can remind of his promises, of his word, of his goodness. En dan daag hy op en hy is een waarmaker van sy woord. Man, so twee goed, by the blood of the lamb and the testimony, the word of the testimony. Luister, ek weet die klomp van ons is op een plek waar ons zwaar krijg. Ek weet die klomp van ons is op een plek waar ons wonde diep is en dit raak seer. Maar als levende water. Ek weet so baie keer, kom ons op een plek, en vooral in die seisoen waar ons fysies en emotioneel en geestelik gewond is en uitgeput is. En die pijn is groot, die pijn is diep, die pijn is seer. Langs die pad het jy ook selfs jou verwondering verloor as gevolg van jou wonde. En jy dink maar, en jy wonder eindelijk maar God is hier nog daar. God, are you still alive? En jy hoor al die mooie goed waar ons vanoggend praat, en jy hoor hoe ons dit kan oorkom, maar jy sukkel om kop bo water te hou. Nou wil ek jou vanoggend encourage. I want to encourage you. Hold on to Jesus. Hold on to Jesus. Jesus kan jou wonde omkeer in verwondering. Hoor mooi, jou wonde word wapens teen die vijand, wanneer het omgekeer word in getuienis van Jesus Christus. Jou wonde word wapens teen die vijand. En een van my gunsteling gedeeltes waar ons het sien, is in Jesus' leven in Johannes. En Johannes 20 vers 24 tot 29, waar hierdie encounter het met Thomas Didymus, met Doubting Thomas, en so baie van ons ken die verhaal, maar ons verstaan nie die kracht van die verhaal nie. Toe Jesus was net gekruisig, en al klomp disciples wat ons sien, en hulle hardloop na Thomas toe, en hulle sê, Thomas, we saw Jesus, en dan sê hy vir hulle hierdie woorde, hy sê, I will only believe once I have seen, hy sê, unless I see, I will not believe, unless I see, I will not believe, en hierdie is vir die interessante ding. En die einde, die ongelooflike ding, Thomas het vir 3 jaar lang saam met Jesus gestap. Hy het duisende wonderwerke gesien. Hy het duisende kere saam met hom gegaan, wanneer al mense opgedaag het, van ver af om te kom hoor oor die verlosser, om die wonderwerke te sien, om die openbaringe te ervaar. Het al die tyd saam met hom gestap. He knew who Jesus was. He saw resurrections, he saw miracles. En dan vir drie dae, sien hy nie vir Jesus nie, en hy stopped believing. 3 dae. So baie keer is ons Thomas. Nou, wanneer die druk hoog raak, wanneer ons een seisoen is waar die wonde te diep raak, dan word ons eindelijk Thomas. En ons sê, but unless I see, I won't believe. Hier is wat Jesus doen. Een week later kom Jesus en het sê, he just appeared in their midst. En dan staan hy voor hulle en hy sê vir hulle, maar vrede vir julle. Vrede vir julle. En hy kyk vir Thomas en hy sê, maar Thomas, jy het gesê dat jy my wonde wil voel, en hy sê, maar bring jou vinger hier en kom sit dit in my hand, waar die spykers ingekap was, hy sê vir hom, en bring jou hand en sit dit in my sy, waar die spies ingesteek was, en dan sê hy vir hom, stop doubting and believe, en dan sê Thomas hierdie, sê Thomas vir hom, my Here en my God, en Jesus' wonde word Thomas' salvation, Jesus' wonde word Thomas' salvation. Daar was kracht in hy wonde. Sy wonde het Thomas laat glo. Sien, Jesus kon opgestaan het met hierdie verheerlikte lichaam. Hy kon opgestaan het met 'n perfekte lichaam, sonder wonde, sonder letsel, sonder enige herinnering aan die verlede, enige herinnering aan die kruis. Maar hy kies die letsels, hy kies die wonde. Hy kies om het te hou. Hoekom? Want in die eerste plek, elke letsel is 'n herinnering aan die vijand van die oorwinning wat aan die kruis gekom het. Every single time, the enemy reminds him, look how you are wounded. Dan sê hy vir die enemy, look how you are defeated. Come on, look how you are defeated. En saam met het, sy wonde dra een getuienis. His wounds carry a testimony of power of resurrection and new life. Want sien, dit wat veronderstel was om dood te maak, het God omgekeer in iets wat om levend maak. En hy was nog nooit so sterk soos in die oomblik nie. Sien, what was supposed to kill him only made him stronger. En deur die wonde, deur die kruis, deur die bloed wat gevloei het aan die kruis, het daar verlossing gekom vir allemaal. Sien,
the biggest mistake the enemy made was to target Jesus and underestimate Jesus. En die wond aan Jesus' hande was a reminder van die feit vir die vijand. You underestimated me. Hoor mooi. Maar, ek raak opgewonde. Hoor mooi. Die wonde en die letsels in jou hande en jou siel en jou gees kan dalk daar wees volgend en die seer let dalk vlak, maar ek wil jou aanmoedig, moenie die letsels wegsteek nie, moenie jou wonde onder een emmer gaan indruk en maak asof jy nie seer gekry het nie, nee, want hier is die ding, jy mag dalk verwond wees, maar jy is nie vermoor nie, jou wonde is nie jou einde nie, nou die letsels wys eintlik iets het gebeur. So baie keer het ons nodig om te weet, something happened. Ons het nodig om te weet, dat iets gebeur wat ons seer gemaakt het. En vir die ongelovige hart lyk het soos, maar hoe kan jy nog hierdie God vertrou? Vir die ongelovige hart lyk het soos die grootste verlies. Dit lyk soos die grootste teleerstelling. How can you even trust this Lord? How can you even trust this Jesus? Maar die gelovige hart weet hierdie, daar was die ander kant aan die kruis. Daar was die opstanding. Daar was nuwe lewe. Sien, in partij keer dink ons aan die pijn. Ons dink aan die persoon, ons dink aan die oomblik, aan die verwoesting en die letsel word nog seer. Maar ek wil volgende vir jou hier sê, Jesus' wonde, geef my hoop, want het is as gevolg van sy wonde, dat daar salvation gekom het, dat daar deliverance gekom het, dat daar vryheid gekom het, dat daar krag gekom het, dat die Heilige Gees gekom het op aarde. Sy wonde. Hoor mooi vanoggend. Moenie die letsels van jou wonde wegsteek. Die letsels van jou wonde hoef nie weg te gaan vir jou om in oorwinning te loop nie. Dit hoef nie weg te gaan vir jou om in jou destiny in te loop, in die toekomst wat God vir jou beplan het, in jou roeping, in jou calling in nie. En ek hoop jy kry hierdie openbaring vanoggend. Jou wonde is nie jou einde nie. Jy het nie nodig om het weg te steek. Jy moet sien, jou wonde word jou wonderwerk. Jou wonde word jou wonderwerk. Maar nou jy waarskynlik kan jy sê, maar kyk waar was ek en kyk waar is ek nou. En is alles as gevolg van God en hy is ook vir jou. Sien, God kan alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Hoor mooi, God kan alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Wat beteken dit? Dit beteken, hy kan daai wonde wat die vijand wil gebruik om jou dood te maak, gebruik om vir jou lewe te bring. Hy kan jou wonde omkeer in wapens van die gees. Hy kan jou letsels gebruik om 'n testimony te word van resurrection, van nuwe lewe, van salvation vir ander. Sien wat veronderstel was om jou dood te maak, maak jou net sterker. En net soos die wonde op Jesus' hande. The biggest mistake the enemy can make was to target you, a child of God. The biggest mistake the enemy has made was to target you, a child of God. En net soos die wonde op Jesus' hande, herinner jou wonde hom daaraan. Jou wonde herinner hom aan die feit dat hy al klaar verloor het. Sien jou letsels, hoef nie herinnering te wees aan jou pijn nie. Partykeer gaan jy nogal seer voel en is goed en deel daarmee en spandeer tyd daarmee. Maar jou letsels hoef nie net herinnering te wees aan jou pijn nie. Dit kan ook een bewys wees van Godse krag. See, the enemy has been disarmed. He has been defeated. En is tyd vir ons om ons posisie van oorwinning in te neem. Dit is tyd vir ons om in die oorwinning van die kruis te begin staan. Ja, ek het seer. Ja, ek het wonde. Ja, ek het letsels. Maar elke keer as die vijand my daaraan gaan herinner, gaan ek hom herinner aan die kruis. En my letsels word Jesus' getuienis. And we will overcome the enemy. How? By the power of our testimony of Jesus Christ and by the blood of the Lamb. It's time to overcome, church. It's time to rise up, church. En ek wil afsluit met hierdie, luister, ek weet, dit is een proces om ontslae te raak van die pijn. Ek weet, dit is een proces om te deal met die pijn waarin jy is op die oomblik. Maar ek wil vir jou sê, jou pijn kan jou getuienis word. Jou pijn kan jou getuienis word. En ek wil jou aanmoedig. When the enemy comes, wanneer die leens kom, wanneer die pijn kom, vat tyd om te rou. Vat tyd om te rou oor die verliese, but choose Jesus. Choose Jesus, choose healing, choose a testimony. En kyk hoe draai hy jou wonde om in verwondering oor hom. It's time to get our wonder back. Dit is tyd om ons verwondering terug te kry. Dit is tyd dat ons wonde omkeer in 'n wonderwerk. En dit gebeur deur die bloed van die lam en deur die getuienis van Jesus Christus. Amen, amen. Ek gaan vra daar wie jy is. Ek wil graag afsluit met 'n verklaring. En ek wil hê dat jy dit saam met my verklaar. Die kleed is with me, dit is 'n baie kort ding. En as jy wil staan, kan jy staan.
As jy bietjie ongemaklik is in jou huis om enigsteen te wees wat staan, staan nog steeds. Moenie terughou nie. Let's take a step of faith. En ek gaan vra dat jy hierdie saam met my verklaar. En daarna gaan ons afsluit. Declare this with me. Sê agter my aan. My pain and my suffering was real. But devil, you have been disarmed and defeated. You cannot keep me down. En van hierdie oomblik, I choose resurrection, I choose life, I choose joy. En ek sal nooit, maar nooit, maar nooit, maar nooit, maar nooit, maar nooit weer terugstaan nie. Because I belong to Jesus. En dan wil ek hier met hierdie verklaar, verklaar hierdie vir Jesus. Sê vir hom, Jesus, I love you. Jesus, ek het u lief. Jesus, dank je vir u wonde. Dank je dat u wonde, Vader, wapens word teen die vijand. Dank je dat my wonde wapens word teen die vijand. Verklaar dit saam met hom. Dank je dat u my letsels gebruik as getuienisse in u hande. En ons dank je vir die oorwinning wat u vandag bring in die naam van Jesus Christus. En dan verklaar jy saam met my, amen daarop, en amen. Luister, I want to encourage you, church, lean into Jesus. Lean into Jesus, spandeer tyd met Jesus, geniet sy teenwoordigheid. Was niks soos sy teenwoordigheid, wat vir jou geneesing gaan bring, en jou verwondering gaan terugbring nie. Lean into Jesus, spend time with him, enjoy him. Kom ons bid saam. Vader, dankie, dat u vanoggend hier is. Dankie vir elke geneesing, dankie vir elke wonderwerk vanoggend. Vader, dankie vir elke deurbraak en ons verklaar vanoggend. Vader, in die naam van Jesus Christus van Nazareth, Father enemy, you have been disarmed and defeated. En ons verklaar in die naam van Jesus Christus van Nazareth, we have the victory and we have the victor's crown. Dankie Jesus, vir die tyd van verwondering wat voorlee, Vader. En ons wil sommer profeties verklaar vanoggend, Vader, dat verwondering sal terugkeer. Vader, dat ons wonde sal omkeer, Vader, in iets wat vir u glorie bring. Vader, dankie dat ons dit nie onder 'n emmer hoef te sit of weg te steek nie, Vader, maar dat dit wapens word in u hande teen die vijand. Father, I want to pray this morning for a holy anger to return to us as church. Father, let us rise up, laat ons opstaan as kerk. Vader, laat ons weer opstaan as gelowiges, Vader. Laat ons verandering bring deur die Gees, transformasie deur die Gees, Vader, nuwe lewe deur die Gees, verlossing deur die Gees, bevryding deur die Gees, genesing deur die Gees. Father, use us as your vessels this morning. Vader, ons glo vir herlewing. Ons glo nog steeds dat u hier is. Ons glo nog steeds dat u doen wat u sê u kan doen. En ons staan vanoggend by baie beloftes. Vader, ek wil bid vir elkeen wat vanoggend seer het, elkeen wat vanoggend verwond is, elkeen wat vanoggend bloei. En ek wil vra, Vader, gebruik daai wonde om iets te word wat vir u glorie bring. Gebruik daai verwonding en draai dit om in verwondering vir u. En dankie daarvoor, Jesus. Vader, seën elkeen wat vanoggend kyk. Seën elke lidmaat, Vader, seën elkeen wat net saam kyk. Vader, mag hulle u Gees ervaar, mag hulle weet u is hier. Vader, mag hulle weet u is teenwoordig. En ons seën hulle daarmee in die naam van Jesus Christus. En amen. Amen. So dankie dat jy vanoggend saam gekyk het, dankie dat jy die tyd saam met ons spandeer, dankie dat jy ons finansieel seën, en mag die Here jou seën in die week, en ons sien julle volgende week. Baie blessings.